Hallo, mijn naam is Brian Meiberg, pioneer landbouwkundige in die KwaZulu-Natal streek. Vandaag praten we over de vegetatieve stadiums van sojabonen. Nadat die pitte in die grond gezet is, moet die pitte 50% in massa toeneem door water op te nemen voordat enige ontkieming kan plaasvind. Nadat ontkieming plaasgevind het, verleng die hoopketiel naar die grondoppervlakte en bring twee saadlobbe saam. Die saadlobbe barst door die grond en staan bekend als opkomst. Nadat die saadlobbe door die grondoppervlakte verskyn het, is hulle effens geel van kleur, maar sal groener verkleur en actief begin fotosinteer en bijdra tot die verder vegetatieve ontwikkeling van die sojaboonplant. So kom ons kyk bietjie lyk die vegetatieve stadiums. Wanneer ons na die klein plantjie kyk, sal ons sien dat hierdie twee ronder, dikker weefselblare as die twee saadlobbe van die plant is en dat die twee volgende blaartjies wat nog nie volledig ontvou is nie, is die volgende vegetatieve stadium. Hierdie volgende plantjie wys vir ons die volgende vegetatieve stadium. Dit staan bekend as VC, so dis enkel blare of monofiele blare. Hier is die groeipunt tussen die twee blaarsdele. V1 word aangedui deur 'n volledige ontvoude drietal blaar. 'N Drietal blaar lyk as volg. Drie volledige blare met 'n lang steel is dis 'n vegetatieve stadium. Dis as V1, volgende ontvoude drietal blaar is V2, volgende ontvoude drietal blaar is V3 en hierso is 'n blare wat daar wel is, maar nog nie volledig ontvou is nie. Dit is dan die volgende vegetatieve stadium wat V4 is. Wanneer ons na V2 kyk en jy die plant uithaal, kan jy sien dat daar nodules op die plantwortel, vooral op die hoofwortel, verskyn. Die nodules is verantwoordelik vir die stikstofbinding van die plant. Wanneer die nodules pink van kleur is, is hulle actief en functioneer. Wanneer die nodules wit, bruin of groen van kleur is, is hulle dood en onactief. Soos dat die plant verder ontwikkel en ons kom by die V5 stadium, teen die oksel of teen die basis van die steel vind ons 'n okselknop. Die okselknop is waar die eerste potensiële blommetjie aangelê word en die eerste potensiële peel. En so sal die plant verder ontwikkel en blom en peele aanlê, soos wat die seisoen voortduur. Vir meer inligting oor sojas, skakel jou naaste pioneer landboukundige, areabestuurder en agent in die area. Dankie.